Sommige geleenthede lyk te eenvoudig om ernstig op te neem. En dis presies hoekom so baie mense dit mis. Dink net daaroor. Ons is geneig om te glo dat groot resultate uit ingewikkelde planne moet kom. Dat sukses moeilik moet wees. Dat 'n geleentheid amper te goed moet klink om waar te wees voordat ons daaraan aandag gee. Maar die waarheid is dikwels die teenoorgestelde. Baie van die beste geleenthede is eenvoudig. Hulle vereis nie spesiale talente of jare se ondervinding en ervaring nie. Hulle vereis dat iemand oop genoeg is om daarna te kyk en konsekwent genoeg is om dit te gebruik. Ongelukkig kyk baie mense verby hierdie geleenthede. Nie omdat dit nie werk nie, maar omdat dit te eenvoudig lyk. Hulle wag vir iets groters, iets meer ingewikkelds, iets wat meer indrukwekkend klink. En terwyl hulle wag, neem ander mense aksie. Hulle begin klein. Hulle bly konsekwent en met tyd sien hulle resultate. So die volgende keer wanneer 'n geleentheid te eenvoudig lyk, moenie dit dadelik afskryf nie. Moenie. Want soms is die eenvoudigste geleenthede die een wat die grootste verskil in jou lewe kan maak. Ek het 'n eenvoudige geleentheid gevat en dit het 'n groot verskil in my lewe gemaak. Sit vir my ja in die kommentaar as jy meer wil weet en ek stuur vir jou die inligting.